'N Gebed vir die nuwe jaar. Goeiemôre my dierbare familie, my vriende, my kennisse. Asseblief, as jy nie omgee nie, kom ons raak stil voor God en bring hierdie nuwe jaar voor hom met nederige harte en vaste vertroue in die lewende drie-enige God wat was, wat is en wat kom. Vader in die hemel, U is ons begin en ons einde, ons Alfa en ons Omega. Vandag bring ons hierdie nuwe jaar voor U, nie met vertroue in onsself nie, maar met vaste vertroue in U genade. Here, ons bid seëninge, vrede en vreugde oor ons families en oor almal wat ons ken, oor die wat ons liefhet, maar ook die wat teen ons staan. U woord leer ons om te bid vir almal, selfs vir die mense wat ons nie goedgesind is nie. Maar daar moet 'n rede wees waarom ons hulle moes ontmoet. Ons is weer voor U met nederigheid en belydenis, want as ons ons sondes bely, is U getrou en regverdig om ons van daardie sondes te vergewe. Help ons ook om ander te vergewe, net soos U ons vergewe het. Here, ons sê dankie vir U eindelose liefde en vir U geduldige uitreik na ons siele. Dankie vir U kruis, daar waar genade en waarheid mekaar ontmoet het. Lei ons altyd deur U Heilige Gees, sodat ons ook kinders van God genoem sal word. Ons bid, Here, gee ons hierdie jaar kennis van U wil. Gee ons nie net begrip nie, maar ook gewillige harte om U woord te glo, te gehoorsaam en U onvoorwaardelik te volg. Ons vra, Here, bewaar ons harte in vrede, die vrede wat alle verstand te bowe sal laat gaan. Vervul ons met die vreugde van die Here, want U woord sê, dis ons sterkte. Laat ons lewens lig dra en sout wees, dat U naam verheerlik word in alles wat ons doen, alles wat ons sê en ook die manier hoe ons optree. Want aan U behoort die koninkryk, die krag, die heerlikheid en die majesteit. Alles wat ons is en alles wat ons het, kom uit U hand en ons lewens is aan U toevertrou. Ons bid al hierdie dinge in eerbied, in liefde en in die heilige naam van Jesus Christus, die naam bo elke naam, ons Here en ons enigste Verlosser. Amen.